Goeiemôre almal, so lekker om hier saam met julle te wees. Ons praat daarvan om ingeënt te wees, om deel van die Here te wees. Hy is die hoofplant, maar die Here wil ons intrek. En as ons by die Here ingeënt is, as ons by deel van die Here is, sal ons presies weet wat die plant wil doen. Ons sal presies weet dit wat van die grond af opkom en die voedingswaarde wat inkom, kom tot op die punt van die plant en ons leer dit in druiwe, en druiwe moet gesnoei word en dit is nodig om gesnoei te word sodat hy goeie vrug gaan dra. Maar baie keer is ons nie regtig deel van die plan nie. En die Here wil hê ons moet deel van die plan wees. En hoe word ons deel van die plan? Ons wag op die Here. Ons vertrou die Here. Ons verkoop onsself uit aan die Here en ons lê ons lewe voor die Here en sê: "Here, ons het U nodig." En dis waarvoor die Heilige Gees daar is, om ons te help. En ek lees vir ons uit Jesaja 64 vers 4 en sê: "Van ouds af tog het niemand dit gehoor of verneem nie. Geen oog het 'n God gesien wat werksaam is vir die wat op hom wag." Dit is eintlik onverstaanbaar dat ou sien dat 'n magtige God werksaam is. Wanneer is hy werksaam? As die kinders van hom op hom wag. En U, die Here Jesus, doen dit vir ons. En ons moet net vandag inskakel. Wees stil voor die Here. Gaan sit en wag op die Here en laat die Here met jou praat. Laat, veral in die wêreld wat nou so die mekaar is met oorloë en almal wat nou wil oorlog maak en mekaar, en nou het ons die tyd nodig om te sê: "Here, waar is ek ingeskakel? Waar is ek deel van U? Wat sê U van die tyd? Wat moet ek nou doen? Wat lê vir my voor?" En dis wanneer ons ingeskakel moet wees op die Here. En wanneer ons op die Here wag, kom hy vir ons deur. Maak jou gedagtes stil. Raak stil voor die Here. Gaan sit en wag en sê: "Here, praat met my. Here, ek het u stem nodig. Here, ek het u leiding nodig. Here, as u nie met my praat nie, gaan ek nie weet wat om te doen nie." En die Here kom deur en hy praat met ons. Sy woord sê: "Nader tot my en ek sal tot jou nader." As jy stil raak voor die Here, dan kom hy en hy antwoord en hy praat in jou gees en hy praat met jou en jy het nie onduidelikheid nie en hy vat daai vrees en daai angstigheid vat hy weg. En die Here wil jou help vandag. En kom ons bid en laat die Here ons help dat ons nie angstig sal wees oor waar ons nou is nie, maar laat ons so stil raak en die Here sal begin vertrou. Kom ons bid saam. Here Jesus, help ons om nie angstig te wees nie, maar laat ons so stil raak voor U en in sal tap in die hart van die Vader om te hoor en leiding te ontvang, want ons het die Vader werklik nodig. Ons het die leiding van die Heilige Gees werklik nodig en help ons om stil te raak en in te tap en net vir die Here te wag en op hom te wag en sê: "Here, wat lê vir my voor? Wat moet ek nou doen?" Here, help elkeen vandag dat hulle sal stil raak voor U en dat hulle sal ingeënt wees in U koninkryk. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê.